Dr. Fred Laskin is die skrywer van die boek Forgive for Love. Hij is ook die professor van vergifnis aan de Universiteit van Stanford. Praat van druk bij die werk. Hierdie man skryf letterlijk seminare en programme en boeken oor hoe om te vergewe en hoe te werk te gaan om het recht te krijgen. Hy sê hierdie wijze ding, hy sê, dit gaan nie oor dat jy moet vergewe nie, maar wat jy moet vergewe. En as jy kan neerskryf wat het is, dan is die pad na vergifnis soveel makkeliker. So sê vir jouself, so en so, ek vergewe jou dat ek minderwaardig is. Ek vergewe jou dat ek nou onzeker van myself achtergelaat is. Ek vergewe jou dat 'n vriendskap as gevolg van jou optrede skade gelei het. Die oomblik as jy weet wat, dan is die pad na vergifnis meer duideliker.